Goeiedag en baie welkom bij hierdie uitgave van die ANP's inlichtingsdienst. Ons gaan so deur die loop van tyd een reeksie saamstel oor die stryd duur voort. En waarom duur die stryd voort? En dan moet een mens ook begin van waar kom die stryd vandaan. Ons gast wat ons vandag het is meneer Andries Breitenbach. Hy was die voormalige leier van die ANP. Andries, lekker om weer met jou te kan gesels. Ja, dankie Henk. Nou, hoekom duur die stryd voort? Man, die kort antwoord is, omdat het ons christelike opdrag en plig is. Maar as een man nou meer daarover wil sê, kan jy ver teruggaan. Toe Jan van Riebeeck en sy geselskap hier by die Kaap aangekom het, toe het hulle een gebed gedoen, wat nog wel bekend is, die gebed van Riebeeck. En daarin het hulle gesê dat hulle taak hier is om die belange van die VOC, die Verenigde Oos-Indiese Compagnie, ten beste te dien, om die regte hand af, en dan om, soos hulle gesê het, as dit moontlik is, die ware gereformeerde leer, onder hierdie wilde, brutale mense, te vestig en uit te bou. En nou is het interessant, daar die wilde, brutale mense was nog nie die swartes nie, dit was maar die Hottentotte, Boesmans, die soort van mense wat hulle tegekom het. Maar nie te min, dit is toch interessant dat die volk wat uiteindelik ontwikkel het die, uit daar die nederzetting, met ander woorde die boerevolk, die Afrikaner volk, het dit uit die staanspoor uit en tydens al hulle fases van ontwikkeling gesien as deel van hulle roeping en taak om die christelike leer hier te handhaaf en dit uit te bou. En nie net die christelike leer nie, maar die beskawing, die westerse beskawing, wat leer hierin gebring het. So, dit is oorgedra van geslag na geslag, en vandag sien ons dit nog steeds as deel van ons taak. Nou, die ANP het tot stand gekom in die era toe dit nog moontlik was om by die stembus die politieke gesag oor die land te bekom. En nou moet mens in gedagte hou, vanaf van Riebeeck hier gekom het tot 1994 was dit die blankes en hoofsaaklik maar die Afrikaner wat hierdie land regeer het. Maar nie te min, so die onmiddellike doel was wel om by die stembus die politieke mag te bekom, want het het duidelik geword dat die regering van daardie tyd was besig om 'n rigting in te slaan wat uiteindelik sou lei tot die gemors waarin ons vandag bevind. En die ANP se doel was om dit te probeer keer. Maar goed, dit was 'n geweldige ongelyke stryd en uiteindelik kon ons nie daarin slaag om hierdie oorgawe te keer nie. Ek jou gou mag onderbreek. Ja, ek onthou nog die slagspreek van daardie tyd toe die ANP gestig is. Rasgemengde sport gaan lei tot rasgemengde regering. Dis korrek. Precies wat gebeur het. En dis precies wat gebeur het. Maar wat belangrik is, is dat die ANP het nie net geveg om by die stembus te wen. Van sy skepping af, stichting af, het die ANP ook voortdurend klem gelê daarop dat daar dinge is wat verder strek as 'n enkele geslag, verder strek as net een bedeling, namelijk ons volkse karakter, ons christelik nationale karakter en opvattinge. En daar is baie klem daarop gelê. En saam met al die ander elemente van kultuur, soos ons taal en ons herkomst en al daardie dinge, was dit vir die ANP 'n belangrike ding. Want op die langtermyn, vir die geslagte wat sou kom, moes dit ook oorgedra word en vir hulle rigtinggewend gewees het. En daarom, toe die nuwe bedeling nou hier in 94 tot stand kom, toe het ons besluit, ons gaan nie deelneem aan hierdie politieke strukture van hierdie regering nie. Ons het hierdie hele regering beskou as in elk geval aan bewind gestel deur knoeiery en onwettighede en die soort van ding. En sonder mandaat van die kiesers. En sonder mandaat van die kiesers. En dit is belangrik. En daaroor kan 'n mens by geleentheid gesels, want wat was die
vraag wat in daardie referendum gestel is. Dit was of mense nog ten gunste is van die onderhandelinge wat die regering daar aanknoop. Maar daar was 'n onderneming bygegee. En dit het nie in die vraag voorgekom nie, maar dit het de Klerk by herhaling op ander plekke en selfs in die parlement gestel. En dit is dat voordat daar veranderinge aan die grondwet sou plaasvind, dan sou die kiesers weer geraadpleeg word daaroor. Wat hy natuurlik nooit gedoen het nie. Nietemin, toe ons nou besluit het, ons gaan nie in die politieke strukture van hierdie bedeling deelneem, het daar die ander deel van ons roeping en dit wat ons uit die staanspoor uit gepropageer het en wou deurdra, namelijk ons christelik-nationale levensbeskouwing en al die ander dinge, dat ons daarop sou klem lê. En daarom het ons daardie taak nog steeds en ons gaan voort daarmee. En dit sal eindig met die einde van tye. Maar dit plaas op ons 'n verpligting. Ons voorouers het stryd gevoer, hulle het hulle lewens gegee, hulle het geweldige opofferings gemaak om dit in hierdie land te vestig en onder ons volk te vestig. En as ons nou eendag ander kant hierdie gemors uitkom, dan wil ons nie 'n ander volk hê of 'n ander soortige volk nie. Dan wil ons nog steeds wees wat ons was. 'N volk wat nie deur vermenging ten onder gegaan het nie, ek praat van bloedvermenging nie, maar 'n volk wat steeds daar die lewensbeskouwing handhaaf, wat trots is op ons herkomst en op ons kultuur eie en al daardie dinge. En daarom gaan die stryd voort. En daarom stry ons voort. En interessant, dit is nie nou belangrik of jy baie getalle agter jou het en of jy min agter jou het nie. Maar ek vind dat oral in die land waar ek maar van tyd tot tyd kom, dan kom mense nader na jou toe en hulle sê vir jou, maar hulle is of was ook hierdie tyd of daardie tyd op een of ander wyse betrokke by die HNP. Dit is asof dit vir hulle 'n eer is om te kan sê dat hulle ook deel gehad het, hoe groot of hoe klein ook al, aan die stryd waar die HNP toentertyd gestry het en vandag wil hulle self erkenning gee daarvoor. En dis mooi. En hoe groot en hoe klein ook al, al die grootes van daardie tyd is weg, maar die HNP is nog steeds hier. Die HNP staan nog steeds, danksy die genade van bo, want ons weet is nie uit eie krag nie. Maar ons kan met vrymoedigheid vir mense vra om bydraes te gee, om 'n mondstuk soos die Afrikaner, hoe lank bestaan hy al? Meer as 50 jaar, aan die lewe te hou, onder redakteurskap van bekwame mense soos jyself, en ons doen dit met groot vertroue en trots. Net so laaste vraagje om jou af te sluit. Mense vra dikwels, nou, wat is die dimensie van die stryd? As ons nou nie aan die verkiesings deelneem nie, hoe beoog 'n mens dan, dat jy uiteindelik as, ek wil amper sê, stryd moet toch 'n oorwinnaar hê, hoe beoog 'n mens om as oorwinnaar daar aan die kant uit te kom? Hem, dis nie moontlik om 'n proses vooruit te sien, hoe dit gaan gebeur nie, omdat die dinamika in die politiek is onbepaalbaar. Maar ons glo dat soos wat in die verlede gebeure plaasgevind het, dinge waaroor ons dikwels self nie eers beheer gehad het nie, maar dit het vir ons geleenthede geskep. En ons is nog steeds oortuig dat hierdie hele bedeling soos hy tans lyk, uiteindelik totaal in duie sal stort. En dan sal daar, soos meneer Marais ook op sy tyd gesê het, nuwe grense getrek word. En dit sal grense wees wat langs etniese lyne getrek word. En ons sien nou al hoeveel krake in hierdie grondwet aan die gang is, dat selfs geleerde politieke kommentators sê vir jou dat hierdie grondwet is maar onder groot verdenking. As gevolg van die feit dat hy word nie gehou nie, daar wil kort aan hom verander word. So ons kan nie sê wanneer en hoe nie, maar ons het die oortuiging dat as ons volk kan staande bly, en ons het nie twyfel daaroor nie, want ons glo dat ons volk is in aansien geroep, nie deur 'n frats van die geskiedenis nie, maar deur die wil en bepaling van God, en dat hy ook vir ons 'n bepaalde eindbestemming het, en ons
leer ons in die Bijbel, God laat nie die werke van sy hande vaar. Op die oomblik is dit tyd van beproeving en sifting. Maar ons moet volhard. Dis toch ons opdrag. Wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. So leer die Bijbel vir ons. En ons hou vas aan daar die geloof. Andries, baie dankie vir hierdie gesprek en vir hierdie insig. Dit was dan my Andries Breitenbach, die voormalige leier van die ANP. En u kan maar gerus hierdie boodskap een bykie deurstuur as jy hom kry. En ons hou jou op hoogte met nog verwikkelinge. Tot de volgende keer.